Halleluja, halleluja, halleluja. Prys die wonderlike naam van die Here Jesus Christus. Ons Here, hy kry die hoogste eer. Maak nie saak waar ons kan beweeg nie en wat die Here doen is wel gedaan. Ek wil vandag u begroet met die liefde van Christus. Ek wil u oortuig dat Christus is die werklikheid. Hy is die waarheid en hy is die antwoord. Kom ons bid saam. Heilige Heer en Meester, dankie Here dat u aan ons openbaar, Here, en dat u in hierdie jaar wonders doen, Here. U raak ons aan, Here, en u bring verandering. Vader, soos ons glo, so Here kan berge skuif, soos ons Vader Here in ons diepte, Vader, die vertroue in u plaas, weet ons, so sal dit gebeur. Vader, as ons vir onsself kan iets sê, Here, en as ons kan glo aan dit wat u sê, Here, sal dit so wees in ons lewe. Amen. Halleluja. Nou ja, ek het 'n kort skrif en 'n bemoediging vir u. Ek voel excited en ek voel bly omdat ek weet dat hierdie skrif wonders in mense se lewe kom doen het. Iemand ewers, en ek verduidelik aan 'n skool, dat iemand ewers, 'n onderwyser, het vir 'n kind gesê, omdat jy 2 punte reg het, beteken dit vir my, jy het miskien gefail, maar die feit dat jy 2 punte reg gekry het by jou skool in 'n sekere vak, beteken vir my, jy kan dit doen. Want dit is 'n indikasie dat jy dit kan doen. Maar die volgende is dat, jy moet dit glo. Ek wil vandag vir u sê, die skrif sê in Filippense 4 van vers 13, ek is tot alles in staat deur Christus, wat my die krag gee. En as ons besef in hierdie jaar, wie ons werkelijk die krag gee, dan kan ons dinge aanpak en sê, ek kan. Ek wil spesiaal hierdie jaar, wil ek die onderwysers bemoedig. Ek wil die studente bemoedig. Jy kan, ek kan, jy kan. So, dit hang van onsself af, om te besef dat Christus gee ons die krag. Hy gee ons die vermoë. Hy gee ons die geloof. Jy kan 'n sukses behaal. Jy kan 'n victory kry. Jy kan 'n groot besigheid stig. Jy kan baie dinge bekom in die lewe. Dit hang van ek en jy af. Glo ons vandag in wat hierdie skrif sê. Ek is tot alles. Alles onder hierdie son is 'n baie groot woord. Wanneer ons die woord alles hoor, dan besef ons, daar is geen limitation vir ons nie. Daar is nie 'n ding wat vir ons kan keer nie. Want die woord sê vir ons, ek is tot in staat tot alles deur Jesus Christus wat my die krag gee. As ek in u glo dat Jesus Christus gee ons die krag om baie dinge te kan bekom, dan sal dit so wees. Dit is my kort woord van bemoediging. In hierdie begin van die jaar, vir ons studente, vir ons geliefdes, wat by 'n nuwe werk begin het, 'n nuwe posisie begin het, onthou, u kan. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u deur hierdie woord, Here, spreek in iemand se lewe. En iemand kan uitstyg en iets behaal in die lewe in die naam van Jesus. Omdat ons weet, Here, u gee ons die krag, u gee ons die mag, u gee ons die autoriteit, u gee ons die geloof en die sterke vertroue in u. Mag dit so wees dat iemand vandag verlig word, iemand versterk word, iemand wat verlede jaar deur 'n faalie gegaan het, miskien 'n graad ges, nie geslaag het nie, Here. En hierdie jaar besef daar's 'n woord wat 'n roering in die gees bring. Ek het miskien fouteer, ek het miskien misluk, maar die Here gee my nuwe krag. Die Here lig my weer op. Die Here gee my die vermoë want ek kan in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. U het geluister na my, Pastor John van Wyk, op die Jubilee Couch. Dankie. Die Here seën u ryklik.